Beste kuikens van 2021. Ons sien baie uit daarna om julle te verwelkom in die arende familie en saam met julle pad te stap en te sien hoe julle arende word. Die arende raad sal daar wees om julle te lei en meer te leer oor hoërskoolstraf. Die kuikenweek waarmee ons gaan begin, gaan julle afsluit met 'n opwindende kuikenkonsert. Dit gaan baie vet wees. Volgende jaar is hulle eerste jaar op die hoërskool met baie nuwe vriende en aktiwiteite. Voor onthou al ons lesse, volhard en oorwin. Ek is Ebert Wessels. Ek is Lisa Westraat. Ek is Dierik Kortje. Ek is Annette Kortje. Alle groete, die hoofleiers.